Welkom by hierdie Luister meditasie. Dit is vandag Dinsdag, 8 Augustus. En die skrifgedeelte waarby ons vandag stil staan, is Lukas 2 vers 43 tot 49 in die 2020 vertaling. Ek wil jou uitnooi om wanneer jy nou hierdie tyd van gebed ingaan, tot rus te kom, om stil te wees, om stadiger asem te haal, en om jou sintuie en aandag, wat so dikwels op meer as een plek is, nou op die teenwoordigheid van God te fokus. Die woorde van die lied van Psalm 63 verwoord ook ons eie diepste hunkering wanneer ons dit vandag bid. Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, o God. Soos 'n land sonder water wil ek tot U nader om by U te wees. Om by U te wees. As ek saans aan U dink, my God, oor die pyns in die nag, dan weet ek U help my, U hand ondersteun my. Ek wil naby U bly. Ek wil naby U bly. Ek soek U, o God, my God. Amen. Die groep Watches uit sing die lied Locus, Iste van Anton Bruckner. Locus, Iste, wat vertaal kan word as hierdie plek. 'N uitnodiging om ook hierdie plek nou as een te sien waar God teenwoordig is. Thank you.
Die 12-jarige Jesus en sy familie het na Jerusalem gereis om die Pasga te vier. Ons lees in Lukas 2 vers 43 tot 49 wat daarna gebeur het. Na afloop van die fees het hulle teruggekeer, maar die kind Jesus het sonder sy ouers se medeweet in Jerusalem agtergebly. Omdat hulle gedink het dat hy elders in die reisgeselskap was, was hulle reeds 'n dag lank op pad voordat hulle hom onder die familie en bekendes begin soek het. Toe hulle hom nie kry nie, het hulle teruggedraai na Jerusalem om hom te soek. Na 3 dae het hulle hom op die tempelterrein gekry, waar hy tussen die leermeesters sit en na hulle luister en hulle uitvra. Almal wat na hom geluister het, was verstom oor sy insig en sy antwoorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle baie ontsteld. Sy moeder sê vir hom, "Kind, hoe kon jy so iets aan ons doen? Kyk, jou vader en ek het angstig na jou gesoek." Maar hy antwoord hulle, "Waarom het julle na my gesoek? Het julle nie geweet dat ek met die dinge van my vader besig moet wees nie?" Hy sit, luister en vrae. Dit is die postuur van die 12-jarige Jesus in hierdie gedeelte. 'N ongelooflike toneel. Want alhoewel die leermeesters en Jesus se ouers in hierdie verhaal na hom as 'n jong seun kyk, weet ons dat daar baie meer aan Jesus is as wat hulle op daardie stadium kan sien. Hy is die ewige seun van God, die een deur wie alles tot stand gekom het. Sekerlik moet hy eerder die leermeester wees. Maar steeds kies Jesus hier om die student te wees. 'N ongelooflike toneel. Ek wil jou uitnooi om vir 'n oomblik hierby stil te staan, om jouself in hierdie toneel wat afspeel in te dink. Wat beteken hierdie ingesteldheid van Jesus vir jou? Hoe sien jy dit? Wat is jou voorkeur ingesteldheid? Is jy gemaklik as 'n nuuskierige leerder of verkies jy om die ekspert te wees? Die een wat gereed is om al die antwoorde te gee. Dink bidend hieroor na. Ons word telkens diep geraak deur Jesus se eerste woorde in die Evangelie van Lukas. Waarom het julle na my gesoek? Vir Maria en Josef is die antwoord dalk voor die hand liggend. Maar ek wil jou uitnooi
om ook nou hierdie vraag vir jouself te vra. Waarom het ek vandag na hierdie luistermeditasie geluister? Waarom soek ek vir Jesus? Kom ons bid saam. Jesus, ek is vandag hier om U te soek, om U op te soek. Ek kies om vandag nie deur my eie skedule te jaag nie, maar om by U te sit en my eie nieuwsgierigheid, my eie openheid vir die wêreld, vir ander en vir U te laat groei. Amen.